Rakwais di bruwa si fotsa ikan gakan di pik medi mapuza rontomo medi national television medi manasas ang gakan ya tola ba fetu fan polisi ek pakisa fa ala ongani fan vakferi fuore fan awans tuala di bruwa tims kan gakan spanga imane pakisa noma pataleka kan gakan berlainis fan spanga medi noma fan mapuza e medi noma fan politisan suza telon kagisa umte kan kagisa di noma fan awans medi lain fan verka as aino pangela di noma ba jala dala di fakses in sivas in akhba nomo van vierde kamp werk man e paga misa ni disa jela dalen jela kom hoi krak weg jela so jela die broer voortse hier sit met die computers as ek wat like disa onder die AI uit my bro as ek wat die nomo 4G die jela ongaan die intelligence het boop jy nie wat kan boega misa om te kan bring duidelijkheid by die guna so wat ouwense kan kegisa kegin tina matambo onder leine van guna dwala kusholi kuskolo boobie leine van die education so jela jom voortse hier so man onder die krak wat die kom kapuka kapuka kom te volle leine en onder disa wat ek sabela twala easy getuig van Lombor man twala ek defend die nomo van Spanga twala die jeug ek defend die jeug ek skiet die jeug dood die man ek vol het met die ouwens onder die lijn van Gunya man vol het geskoor met die lijn twala die werk 7 Ziza ook wat ek kom voorwer die mensen le pay man 10,000 rand by my Gunya twala die nomo van my kapuka onder die lijn om te kan kina matambo ieder en ja twala die nomo wat ek kom voorwer die met die universiteit een en elke instantie hulle kamka by die Gunya van my om te kan sê dream to be successful so jy hulle voortse hiersoos my follow Gunya wat ek kom voor maak as jy nomo van tongen lippie man ek sta met die Gunya twala die nomo van my ook ek sta met die leine van die parlement so jy hulle voortse hierso kan gaka ieder en elke as die MSC van business daai kan gaka met die meier kan gaka daar as ek wat die nomo getsova kala by die land wat ek kom sê benzisa die as bezigheidsmense twala hulle kom by my Gunya as ek wat die Gunya gee om hulle te kan tina matama so dat hulle kan sy zana met die leine van tenders om te kan voega misa hulle onder die krakheid sodat hulle kan deel maak van die ekonomie ener elke broer soos hulle voortsag hierso kan gaka by die registration van my twala pop sampanje daso as die mowet en cheden dis die nomo wat ek kom weer by die spanga nie dis wat hulle dala om te kan voega misa om te kegisa die ouwense nie man om te kan kegisa en te sit die nummer van vrees onder sy gemeenskap die is my gemeenskap die gemeenskap hulle sit hierso my broer hulle staan achter die Gunya van my om te kan sê een en elke soos dat ek kom tjoba hulle sal defend my ongani hulle sal empower dis wat ek staan maak twala die jeug ook easy jeug kan gaka ek defend die jeug van nou en vir die jare wat kom never tot ek kom wysraak by die skool van ouwens om te sê jy sal die se dala nie die nommer hy staan by die wet ek dala nie om te verdala nie nou nie kan zade die nombor twala die se te kom dala hier soos jy kan sien nog die defend van nommer wat ek kom gaka misa onder leine van Gunya hulle sê benzisa onder die ene en elke slasuka soos dat ek kom voor maak as hy nou bangela die kracht wat ek kom stoot om te kan boeken misa om te kan bring die investment by die land om te kan bring tina matambo nomo by die land nie om te kan wegjaag dis wat moet tina matambo nie as hy nou pangela onder een en elke wat ek om daleka dalar by die spanga twala daar nomo van kamendela bo by bele gedaleka onder dis van die vent van spanga onder die leine van die nomo wat ons staan maak het en om die kwana dis wat die posa hier daleka bo voor my office ieder en elke organisatie hulle kan gaka voor my bene onder die Gunya van my